Het in die einde van die program lees ons altyd 'n gedeelte uit die Nuwe Testament, vandag Openbaring hoofstuk 10 vanaf vers 1. Die klein boekie. Toe het ek 'n ander engel, 'n sterke uit die hemel sien afkom. Hy het 'n wolk om hom gehad en 'n reënboogbuk in sy kop. Sy gesig was soos die son en sy bene soos vier pilare. In sy hand het hy 'n oop boekie gehad. Hy het met sy regtervoet op die see en met sy linkervoet op die land gaan staan en met 'n harde stem uitgeroep soos 'n leeu wat brul. Toe hy uitroep het sewe donderslae geantwoord en toe die sewe donderslae praat wou ek dit opskrywe. Maar ek het uit die stem uit die hemel hoor sê: "Hou geheim wat die sewe donderslae gesê het, moet dit nie opskrywe nie." Die engel wat ek op die see en die land sien staan het, het toe sy regterhand na die hemel toe opgelig en een eed afgelê by hom wat tot in alle ewigheid lewe, wat die hemel en wat daarin is, die land wat daarop is, die see en wat daarin is, geskep het. Hy het met die eed bevestig, daar is geen tyd meer oor nie. Op die dag wanneer die sewende engel op sy trompet gaan blaas, sal God se verborge bedoelinge met alles bereik word, soos hy dit aan sy dienaars die profete bekend gemaak het. Die stem wat ek uit die hemel gehoor het, het toe weer met my gepraat en vir my gesê: "Gaan kry die oop boek daar in die hand van die engel wat op die see en die land staan." Ek het na die engel toe gegaan en vir hom gevra om die boekie vir my te gee. Hy sê toe vir my: "Neem dit en eet dit op. Dit sal jou maag bitter maak, maar in jou mond sal dit so soet soos honing wees." Ek het toe die klein boekie uit die hand van die engel gevat en dit opgeëet. In my mond was dit so soet soos honing, maar toe ek het insluk, het my maag bitter geword. En toe het hulle vir my gesê: "Jy moet weer God se boodskap aangaande baie volke, nasies, tale, konings gaan verkondig." Hierdie gedeelte is Openbaring hoofstuk 10. Hier lees ons van 'n engel wat in Openbaring aan Johannes verskyn met 'n klein boekie in sy hand. En Johannes kom by die engel en hy sê, vra hom dat hy vir hom die boekie gee. Maar dan sê die engel vir hom: "Neem dit en eet dit op. En verder ook, dit sal in jou maag bitter word, maar in jou mond sal het soet soos honing wees." Nou, hierdie gedeelte is 'n aangrypende gedeelte, want in eerste plek gee die engel nie vir Johannes die boekie nie. Nee, hy moet die verantwoordelikheid neem om het self te vat. Hy kan nie sê, iemand het dit in my hand gedruk nie. Nee, hy het dit gevat. In die tweede plek doen hy dan wat hy opdrag gekry het om te doen, hy eet dit. En soos baie dinge in die lewe, is dit baie keer vir ons lekker om te eet. Maar sodra dit in ons maag kom, dan het dit ander gevolge. Dit sit om ons middere vas. Dit sit op plekke wat ons nie noodwendig dit wil hê nie. En so gebeur het ook met Johannes in hierdie gedeelte. Maar dan sê die stem vir die Here vir hom, hy moet iets met hierdie energie, met hierdie boekie wat hy geëet het, gaan doen. Hierdie kennis wat hy gekry het, hierdie krag wat hy gekry het, ja, dit baie duidelik, jy moet weer God se boodskap aangaande baie volke, nasies, tale en konings verkondig. Dis wat hy moet doen. Die gedeelte is dan 'n aanmoediging vir Johannes om die boodskap van God aan konings, nasies, tale en volke te verkondig. Dit is ook op ons opdrag. Die Here gee vir ons sy woord, wat ons moet verteer, wat ons moet eet, wat deel maak van ons lewe, laat ons die krag en die verstand en die wysheid daarvan kry. En dan moet ons dit gaan uitleef. Ek hoop dit vir elkeen van julle moontlik en lekker om God se woord volkome uit te leef. En daarom bid ek die genade en die seën van die Here vir elkeen van julle toe. Mag die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God, die gemeenskap van die Heilige Gees, met elkeen van julle wees en bly tot in ewigheid. Amen.